Alle oë is vandeesweek op China waar wêreldleiers die herdenking van China se oorwinning oor Japan tydens die Tweede Wêreldoorlog vier. Van die wêreldleiers sluit omstrede Soedanese staatspresident al-Basjir sowel as Suid-Afrikaanse president Jacob Zuma in. Al-Basjir se besoek aan China word beskou as 'n direkte tarting van die internasionale strafhof se lasbrief vir sy inhegtenisneming. Politieke ontleders meen wel dat Zuma nie vir homself 'n politieke lat pluk deur die verhoogde deel met al-Basjir nie. President Zuma het al dit duidelik gemaak dat Suid-Afrika of in Zuma self, dit is nie Suid-Afrika se verantwoordelikheid om vir al-Basjir te arresteer of kritiek uit te spreek nie, en dat Suid-Afrika in solidariteit is met die Afrika Unie wanneer dit kom by die strafhof en sy vervolg. Volgens Soedanse adjunkambassadeur by die VN sal al-Basjir in September maand na die VSA reis vir die Verenigde Nasies se algemene vergadering. Binne die konteks van wat in Suid-Afrika gebeur het rondom al-Basjir, is daar 'n soort van 'n morele druk op president Barack Obama om miskien vir al-Basjir 'n hegtenis te neem wanneer hy Amerika toe kom.